En baie, baie welkom bij nog een Graffiti online kuier. Namens Graffiti uit Boekwinkel en Lapa Uitgevers wil ek vir julle sê baie, baie welkom en ek hoop julle gaan die aand heerlik saam met ons kuier. Vanaand gesels ons met Christine Neese. Christine is een spraaktherapeut, sy is ook een skrywer van hierdie boek Help My Kind is Anders en dan is sy ook baie, baie bekend vir die immer gewilde L-reeks vir tienerdogters. Christine, goeie naand en welkom aan jou. Hallo Liani. Dan dankie dat ons hier kan wees. Is een groot plezier. Dan saam met Christine is ook Sonja Harold. En Sonja, soos jy weet, is een sanger, sy is een motiveringsspreker, een actrice en ook een ma. Sonja, baie welkom vir jou. Dankie Leonie, is een voorreg om hier te wees. En dan om die gesprek te lei vanavond, het ons vir professor Petrus de Villiers, Petrus de Vries. Jy sien, ek het een glasie, een mondjie vol wijn, Petrus, is jou skuld. Welkom aan professor Petrus de Vries, hy is verbonden aan die Universiteit van Kaapstad en by die departement psychiatrie. Baie welkom vir jou. Baie dankie Leonie, en laat ek daarom vinnig die verwysing na die glasie gee. Ek het vir hulle voordat ons begin het gesê, elkeen moet 'n glasie wijn regkry, of wat het ook al is wat julle drink, dat ons aan die einde van ons gesprek vir Christine se boek kan drink. So as allemaal by die huis, kry julle drink in, dat ons reg is vir die gesprek. Jy sien, Leonie het weer nie geluister, Leonie het sommer dadelijk begin drink, toe jy sê wijn, toe gryp sy daai glas. Maar baie, baie welkom vir julle. Ek wil sommer uit die staanspoor uitsê dat die boek is beskikbaar by www.graffitiboeke.co.za en as jy vanavond en môre bestel, gee ons via 20% afslag en onthou ook alle bestellings oor R500 gaan ons nog gratis vir jou koerier ook. So nou gaan ek sonder om verder gaan van my kant te klets, gaan ek vir julle oorhandig aan Christine, Sonja en Petrus. Geniet die aand saam met ons. Dankie. Dankie Leonie. En ek dink wel, van die drie van ons wat vanaand die gesprek he, is die twee beroemde mense, is Christine as 'n beroemde skrywer en Sonja as 'n beroemde sanger. So doch, ek moet dan vir julle so ietsie sê van my, dat julle verstaan waar ek in hierdie gesprek in pas. So, soos wat Leonie gesê het, ek is professor van kinder- en adolescente psychiatrie aan die Universiteit van Kaapstad. En ek het my opleiding gedoen in Engeland. So ek was vir amper 20 jaar lang in Cambridge in Engeland, waar ek opgeleid is as 'n ontwikkelingsneuropsychiater. Nou, ons het nie sulke name in Suid-Afrika nie, maar 'n ontwikkelingsneuropsychiater is iemand wat spesifiek geïnteresseerd is in die ontwikkelende en groeiende brein, wat verkeerd kan gaan daarmee en wat ons kan doen om dit te versterk en met families te werk. So, my een hoed, waarmee ek gretig was om met Christine en Sonja te gesels, is my akademiese hoed met ander woorde. Maar die tweede hoed wat ek het, en Christine en Sonja weet nie noodwendig dit nie, is ek het 'n volwasse broer, hy hou daarvan dat ons hom noem Mr. F., en Mr. F. het Down-syndroom, en hy het intellektuele ontwikkelingsprobleme, en hy het autisme. So, my ander hoed, waarmee ek die gesprek wil voer vanavond, is die van die, wat ons in Engels sê, die lived experience. Want een van die dinge wat my dadelijk opgeval het van Christine se boek, is daar is iets van 'n akademiese komponent, maar daar is ook iets van die story van mense wat moet leef met 'n kind, met 'n anderster brein. So, daar is my story uit die kat is uit die mou, of hoe mense het ook al sê in Afrikaans. En dikwels vra mense vir my, het jy 'n kinderpsigiater geword as gevolg van jou broer? En my antwoord vir mense is baie duidelik nee, maar my broer is die inspirasie vir my werk. En Christine, ek wil sommer dadelik na jou toe gaan en vir jou sê, vertel ons, wat was die inspirasie
vir jou boek en vir hierdie boek spesifiek? Goed, eerst wil ek sê, Petrus, jy voel my vir my soos een blind date op een matriekdans. Toe ek jou naam gekry het by jou lieve neef Isaac, om te konsulteer vir die boek, het ek net geweet, jy is daarom een professor, jy weet daarom iets. Ek het nie geweet van al hierdie wonderlijke hoedens wat jy dra nie, en, maar ek weet jy so gerespekteer, en ek hoef jy sê, ek het verlang al na jou geluister op RSG. Nooit gedink ek sal jou van aangezicht tot aangezicht ontmoet nie. En dit is my werkelijk een voorrecht om vanavond met jou te praat. Waar het my boek vanavond gekom? Ek is een spraaktherapeut en ek het vir omtrent 25 jaar een pro bono praktijk bestuur, want ek het uitgevind by die school waar ek gewerk het, is die kinders wat werkelijk hulp nodig had, het sy ouders kon die privaattherapie bekostig nie. En toe het my man besluit, laat hy my uit die huis uit kry, hy sal vir my salaris betaal gaan werk, gaan help die kinders. En daar het ek eindelijk rechtig geleer van spraaktherapie, en ek het uitgevind hoe bitter min ons rechtig geleer het in ons akademiese 4-jaar program. En toe kom daar, nou soet 18 maanden terug, een vrou by my, sy sê, maar hoorie, so ek wil hier in die boek skryf. Hoekom is elke tweede kind in therapie? Dit kan net nie wees, nie 30 jaar gelede was het nie so. En toe het ek daar gaan dink, en ek het probeer dink, en ek wil nou hier, julle twee met saam met my praat, want ek het toe nou soeke filosofie kry, hoekom is elke tweede kind dan nou therapie of meer? En toe het ek besluit, kom ons vat 'n kinderpartytjie. Hier is 30 maatjies op die grasperk. Hoekom is 15 van hulle in therapie? Ek wel, die eerste ding is miskien hierdie maas van hierdie kinders weet meer. Dis die vierde industriële revolusie se maas, dis die inligting era se maas. Hulle weet van. Toe ons kinders groot gemaak het, ek en Sonja, was daar dokter Spok, nie Sonja, en dokter Jan van Elfen, en Marina Petropoulos, en as die drie van hulle nie geweet het, nie met die kliniek sister gehelp het. Maar dit was ons bron van inligting, nie waar nie. En hierdie maas weet baie. Selfs iets soos autisme, Petrus, jy is al heil as jy weet dat ons op universiteit een namiddag, 1/2 uur lang lesing gehad het oor autisme, en ons is die volgende saterdag in 'n busie, of die vrydag in 'n busie, na Johannesburg, na fasiliteit, waar so 4 kinders op 'n vloer gespeel het, hulle was baie laags functionerend, ons het hier die venster gekyk, en het ons gesê, julle, dis nou autiste, julle sal waarskynlik nooit in julle lewe een sien nie, maar, jy weet, dit was amper een van die vrae wat jy kry in die eksamen, gaan jy die autist spot? Nee man, jy spot nie die autist nie. Hy gaan nie 'n vraag wees nie, want die kanse dat ons hom later in ons praktijk gaan kry skraal. En skielik, wat het gebeur? Van Dustin Hoffman se fliek hier in 85, Rain Man, het die een na die ander film gekom, boek gekom, met autisme as thema. Skielik was autisme op mense se lippe, en vandag weet mense van autisme, is dit iets wat mense nie bang maak nie, is dit nie? So dit was my een van die aspekte, ouers weet meer. Nog een van die aspekte, die kinders wat daar speel, is kinders wat deel is van die hele beweging van vroeë interventie, vroeë ingryping. In die vroeë tyd, so mense sê, man, wag 'n bietjie en kyk. Dit wat jy wag en sien, beleid is vervang met die, kom ons spring nou in. So vroeë ingryping, vroeë interventie, maak ook dat kinders baie vroeër in terapie is, nie waar nie. Ons wacht nie maar die kind eers 6 is, voordat ons gaan besluit of hy in terapie kry nie. So dit is van die groep wat my sê, daar sal meer kinders in terapie wees. Nog het in die helfte van die kinders wat daar hardloop het loopneuse, hulle is allergies, hulle het voedselallergie of ander sensitiviteite, en met al die loopneuse, het hulle gedurige oorinfeksies. Gedurige oorinfeksies leid tot 'n lae graad van gehoorverlies. Die kinders gaan auditiewe proseseringsprobleme hê, hulle gaan by die spraaktherapeut opeindig. En soos al hierdie goed wat bykom, hierdie kinders word in klein ruimtes groot. Daar is nie so baie plek en tyd vir hulle om te speel nie, om groot motories te ontwikkel nie. Die arbeidstherapeut of die fisio gaan dit met ondervang, therapie. Nog het in braaipartytjies, daar was daar 3 tweelinge. Daar is 'n kind wat gebore is op 28 weke. Premies en meerlinge word meer. Hulle oorleef. En hulle is kinders wat gewoonlik, of meestal, ook 'n tydperk van therapie nodig het om werklik hulle potensiaal te verweeslik. Ja, dis net 'n paar van die goed. Ek weet, jy kan maak nog 'n paar baie goed. Een van die redes hoekom meer kinders in therapie is. En dan inklusiwiteit. Voorheen sou mama dalk nie haar Down syndroom dogtertjie saamgebring het partytjie toe nie, want daai dogtertjie was nie in die kleuterklas saam met die ander nie. Daai dogtertjie moes na haar eie skooltjie gegaan het.
waar kinders nou saam in een klasse is, daar is een kind met gehoorapparate. Ja, en daar is een kind wat onder die tafel sit en chips eet, want hy kan nie met die maaikie speel nie. Hierdie ouke is miskien op die spectrum, ons weet nie. Maar so is kinders meer inklusief in die hoofstroom vandag en dit maak ook dat daar meer kinders is wat therapie kry. So dis waar die boek vandaan kom. En ek dink wat jy vir ons allemaal sê, nommer 1, daar is een groter bewustheid van kinders. Ja. En ons het altijd gefokus, of as ons kyk in die wereld, het mense baie gefokus op survival. En ons is nou bezig om te beweeg na wat mense noem thrival. So kinders leef en ons word meer bewust van die subtiele en die groot verskeidenheid van neuroontwikkelingsprobleme en andersheid. Ek hou van jou woord anders. Wat die mens sien in die wereld. Net om een getal te gee, ons het onlangs een studie gedoen en gekyk na rondom die wereld, jong kinders, hoeveel jong kinders is daar onder ouderdom van 5, met verskillende, wat ons noem in Engels, developmental disabilities, ontwikkelings, my woord, probleme. So dit sluit in sensoriese probleme en neuroontwikkeling soos ADHD of autisme of intellektuele gestremdheid. En ons het een rowwe syfer gekry van iets soos 52 miljoen. Die wereld het 52 miljoen kinders wat een of ander van hierdie ontwikkelingsprobleme het. Met ander woorde, wat ondersteuning nodig het, wat ouers het, wat kennis nodig het. En so, ek was opgewonde oor jou boek, want die behoefte is groot en die behoefte word groter. En baie van die kinders sikkel nog steeds in ouers, as ons dink, en ons gaan terug om daarna miskien in ons gesprek, nie net in ons land nie, maar ooral, het is nog steeds die minderheid van ouers wat wel toegang kry tot een dokter, tot een span, tot akkurate inligting, om hulle kinders en hulle familielede met een van die anderste breine mee te werk. Sonja, ek wil na jou toe kom. Vertel ons waar jou story en Christine's story by mekaar kom. So, sy was vir my gestuur. Ek wil net gauw vir julle vraag, denk julle dat dis die tyd wat ons in leef, was dit, oor wat julle nou net gepraat het, dat is dit, dis nie dalk nie kennis, omdat ons nie weet nie, of is dit, het dinge net so, het kinders net soveel probleme gekry as gevolg van die tyd waarin ons leef, dat het erger geword het, of was het maar altyd so, dat mense net nie geweet het nie, en dat hulle net nie toegang tot kennis gehad het. Jong, ons wil oor Christine se boek praat, maar ek sal vir jou kort antwoord gee, Sonja. Mense vra dikwels dit vir my, vooral met betrekking tot autisme. Want precies soos Christine gesê het, toe ons allemaal jong was, en selfs toe ek op universiteit was, het ons geleerd is iets raar en iets ongewoon. En nou weet ons, minstens 1 of 2% van kinders van mense in die wereld het dit in geval, en die nie dalk meer nie. En ek dink die antwoord is, so mense sê, is ons beter om het te herken, of is daar meer? En ek dink die antwoord is beide. Ek dink ons is meer bewus, ek dink daar is beter opleiding, daar is meer kennis, daar is beter communicatie van kennis van al die type dinge, maar ek dink die data in die wereld wys ook vir ons, daar is wel ook meer. En dan, nou gaan jy vir my sê, hoekom is dit? Is dit alles oor die skermtyd? Nee, ek dink nie, dit is alles oor die skermtyd nie. Ek dink daar is klomp verskillende redes. Deel daarvan is dat ons mediese sorg is beter, so kinders oorleef, wat miskien een eeuw gelede nie so oorleef het. Ja. Maar, een ander praktiese rede is, ons weet ook dat byvoorbeeld, ouers is deesdae aansienlik ouer by die algemeen, as wat hulle was, die kant oor 3 gelede. En ons weet, daar is baie duidelike bewyse, wetenskaplike bewyse, dat hoe ouer ouers is, nie net die ma, maar ook papa, hoe groter word die kanse van een van hierdie neuroontwikkelingstoestande. So ek dink altyd dan as 'n kombinasie van kennis en ander soort van omgewings en ander, of nou genetiese of ander biologiese of omgewingsfaktore is. Maar ek dink steeds, die bottom line vir ons is, daar is meer kinders, daar is meer volwassenes wat leef met die probleme, maar ek dink nie, ons
kennis en ons vermoë om bij mensen te komen. En vir ouers en kinders en onderwijzers en allemaal te empower. Ek hou van die Engelse woord empower. Ons blij achter daarmee. En dis wat hoekom ek nogal opgewonden was oor jou boek, Christine. Want ek dink, hier is een manier om vir mense kennis en kundigheid te gee. Wat hulle dalk nonsens sê nie. Maar Sonja, jy het nog nie jou antwoord gegee van jou. Jou, Christine nie. Wel, Christine, soos ek vir jou sê, sy was daar. Sy was op die plek waar ek iemand nodig had het om vir my te help om hierdie skok wat ek ervaar het, toe ek gewonder het, hoekom, of kan hy nie hoor nie, want dit was na siekte, wat hy net baie siek geword het, en ek het toetse gedoen vir bankoentjies, vir breinvliesontsteking, en ons het antibiotika vir hom gegee, want hy het baie gehuil, en hy het so swelsel hier onder sy keeltjie gekry, en die dokter het nie geweet eintlik, wat is dit nie, ek het toe maar na die tyd, niemand weet nog hoekom het hy doof geword nie, ek dink dit was maar een virusontsteking, dalk moet in sy oor, na hierdie siekte wat hy gehad het. Toe hy gezond geword het, toe het ek net achtergekom, dat is iets fout. Hy hoor nie as mens achter hom praat nie. En toe het ek hom gevat vir toets in Johannesburg Hospitaal vir een brain scan. Breinstamtoets, ja. Want dan kan jy nou achterkom wat werkelijk fout. En nadat ek van daar af teruggekom het, nadat die vrou wat die toets gedoen het, my baie ongevoelig hanteer het, het ek by die huis gekom en toe het ek vir Christine gevra, vir gesê waar ek was, en sy het basies vir my dit gaan bevestig, sy het gaan uitvind wat gaan aan, sy het met die vrou gepraat, want sy, die vrou wat die toets gedoen het, het ook nie baie inlichting vir my gegeen. Net vir my gesê, he's got severe, he's deaf, and he'll have to go to a deaf school, and he'll have to wear hearing aids. En net my so gelos. To say, is there anything else one can do? Is there any operation? No. Sy het ook nie eerst toe vir my vertel van die cochleaire implanting nie. En toe Christine vir my gehelp, en sy het toe net vir my bevestig, ja, dit is so, Timothy het ernstige gehoorverlies. En daar het ons pad saam begin, en Christine het vir Timothy spraaktherapie gegee, nou nog steeds gee sy vir ons spraaktherapie, as sy by haar kan uitkom, sy by haar wil uitkom. maar ja, dit is hoeveel jaar later, dit is... Hoe oud is hy? Hy is 29. Eindelijk het Sonja en my se paie gekruis langs die onder 8 rugbyveld. Ons ouwersientjies het saam rugby gespeel en sy het met hierdie knevel van een baba by jip gestaan en ons het daar begin gesels. En dis maar waar ons eindelijk mekaar leer ken het voordat Timmy nog sy toets gehad het. Ja, soos ek sê, ons, jy is een sanger en ek is een spraaktherapeut, maar vanavond is ons hier so as een ma en een net een therapeut. Dis maar hoe dit was op die oud, is ons maar vriende, soos allemaal weet, it takes a village to raise a child, en ons is maar allemaal deel van die kinders dorp. Ons is die dorpsmense wat die kind met help groot maak, want enig is ons die ou mense wat die kinders weer moet oppas. Ja. Maar ek dink Sonja, as ek luister na jou, jy maak ook een baie belangrike ding vir allemaal van ons, en dit is dat die oomblik wanneer ons een kind of familielid het met een of ander syd, dit het een impak op allemaal in die familie, maar toch meeste op die ouers. En op die ouende gaan ouers en die familie die mense wees wat die meeste weet wat hulle familielede nodig het, en om advokate te wees, en kampioene te wees vir hulle kinders. En ons kan terug, jy weet, want dat is uitdagings, maar dat is ook positieve dinge daaraan verwant. Christine, ek wil terugkom na jou boek.
En net om dan te bewys, ek het die boek, hier is hy. Hierom gegaan. En soos het vir my gelyk het, in jou soort van 200 of wat bladsy, he, het jy die boek half in drie dele verdeel. Daar is soort van een eerste deel, wat agtergrond is, soort van, jy weet, oor brein en ontwikkeling, en oor verskillende professionele groepe, en my gunstelingstukkie daar is, wat is normaal? Want ek wil ook nog die antwoord weet op die vraag. En dan het jy jou tweede deel, want jy gaan deur verskillende van hierdie andershede. Wat as my kind nie kan hoor, wat as my kind praat nie, wat as my kind nie kan lees nie, wat as my kind nie met motoriese moeilikheid het, en aandagafleibaarheid, en autisme, ensovoorts, ensovoorts. En dan jou derde deel van die boek is die familiestories. Wat noem jy dit? Jy het 'n beautiful woord uitdrukking daarvoor gehad. Ek het binne net kyk. Ek denk is kampioenspanne. Kampioenspanne. 11 verhale van hoop, bemoediging en dapperheid. So, vertel ons, het jy doelbewust die boek so verdeel? Of hoe dit gebeur dat jy dit so saamgestel? Weet jy, toe hulle my gevra het my boek te skryf, was my eerste beswaar, ek is nie slim genoeg hiervoor nie. Ek is nie akademies goed genoeg onderlei om so ding aan te pak nie. En toe het ek gedink, mens kan net eerlik wees. Mens kan sê, wat weet jy? Wat se kennis kan jy vir mense opdiep en by mekaar maak en sê, soos jy nou sê, oor die wat is normaal deel, hier is normale ontwikkelings mylpale, min of meer, hier kan jy gaan hulp soek. En dan, wat is die groot vraag wat ouers vraag, vooral in so een voorskoolse en laarskoolse opzet, soos wat ek gewerk, dis maar die gaaikie waardeur ek kyk na die olifant in die kamer. So dit is maar my gaaikie en ek het daardeur geskryf, en toe ek besef, ek weet nie genoeg nie, ek slim mense gaan vraag, soos bijvoorbeeld vir jou. So ek het, wat is my kind nie kan hoor nie, het ek gedink, wat er audioloog kan my help? En ek het een van my slimste vriendinne gaan soek, en ek het vir gevra, sal jy nie vir ons skryf oor die vraag van, wat is my kind die kan hoor nie? Hoe werk een audiogram? Wanneer word een kind getoets? Wat beteken een audiogram? Hoe ontwikkel een kind sy gehoor? Waarom kan een ouer uitkyk? As jy in die platteland bly en jy het nie die faciliteit om een kind nou gereeld te toets nie, na wat er ontwikkeling kan jy kyk, hoe die kind reageer? Wat is normaal? Wat is een rooi vlaggie? En so het ek aangegaan na die kindse taalontwikkeling, en ek het nog een slim spraaktherapeut gaan soek, en so was het vir elkeen van die groot vraag, dat was 11 vraag, ek het mense gaan soek om my te help, en dit dan ingekopereer, en toe ek klaar maak daarmee, toe denk ek, dis nie klaar nie, die mense wat my die meeste geïnspireer het in my reis, is die ouers en die kinders, want hulle het daai planne gemaak, so Sonja, wat ek moet maar terugkom na toe, ek sal as klomp ander stories ook, maar het is nie een ding so dapper soos een ma wat met haar kind sit en sy weet iets verkeerd en sy is die enigste een wat kan help nie. Ek wil net hier vinnig inspring, en jy kan my ook hier help, Petrus, in eerste wereld lande, as een kind in een siftingstoets uitgevang word, dat daar een probleem is, dan word die staatse baba. Dan is, so die Franse sê, prendre en main, hulle vat die kind, hulle besluit na wat er school sal hy gaan, wat sy therapie gaan hy kry, alles, waar gaan die kindjie op en afgelaai word, dis nie meer mama en papa's probleme nie. In Zuid-Afrika is dit ma en pa, of wie ook al vir die kind verantwoordelikse probleem. Jy gaan besluit wat, wie gaan die kind toets, waar gaan die kind heen, dis alles jou baba. En ek dink Sonja kan meer daarvan op vertel hoe jy of magteloos is, want in Sonja's geval sê die kerk vir haar een ding, therapeut sê vir een ander ding, school sê een ander ding, iemand sê vir jou, jy moet die kind groot maak met gebaretaal, ander sê vir jou, nie gaan met orale methode, wat moet jy doen, jy is een ma, jy is nie hiervoor opgeleid nie, maar ten spuite daarvan, elk een van die ouers, het net, hulle is so dapper, en jy moet nie vir een ma sê, sy kan nie, sy kan. En ja, dit is ook te besluit, die laaste deel, ek sal nie geweet hoe om te selekteer uit al die wonderlike kinders en ouders waarmee ek te doen gehad het nie, maar probeer om so ietsie van alles te kry, en partij was nie my stories nie, dis ander therapeutiese stories wat aangrypend was, en ja, dit is net soos een klein lekselkie, mens kan 20 sulke boeke skryf, jy weet self,
daai kind wat iemand afgeskryf het, wat gesê het, hoor, die kry vir die kind 'n inrigting of 'n huis. En die kind werk vandag aan sy PhD. Daardie tipe van story, die meisie wat die voorwoord geskryf het, Cherie Breinhart, is so 'n geval, wat die dokter eintlik vir die ma gesê het, jy weet, jy hoef nie te veel nie te doen om die kind groot te maak om kos te gee nie. Dit is hierdie is 'n las vir julle. En wat 'n wonderlike jong vrou. So dit is hoe die boek se struktuur ontwikkel het. Ja, wonderlik. En ek moet sê, ek dink die deel van jou boek waaroor ek die wat dit al laat sin maak het, was daai derde deel. As 'n mens by die stories kom, dan dis wanneer dit regtig waar lewendig word vir mense. Maar Christine, soos wat ek luister na jou, en natuurlik, ek weet dit ook uit my beide my moeder, die pad wat veral maas, hoofsaaklik maas, maar maas en paas moet stap met hulle kinders wat anders is, bring baie, baie emosionele uitdagings. En ek weet, ek dink nie mense besef dit altyd nie. En Sonja, ek wil terugkom na jou toe. Jy praat van die mense wat dit bot antwoorde gee en sê, jy weet, hy is doof, hy, jy moet om in die doof school sit, of Christine, jy het nou net gepraat van Emile's Gous, sy story wat vir wie sy ouders het gesê het, jy weet, hy moet na een inrichting toe gaan, want hy gaan nooit kan doen nie, en hy is bezig om 'n doktersgraad te doen. Sonja, soveel, en ek wil nou nie jou on the spot sit nie, maar vertel ons 'n bietjie van daai internal journey, as 'n ouer wat weet hulle kind is anders, en wat met 'n pad soek vir ondersteuning vir hulle kind. Wel, dis ook om hierdie boek so fantasties is, behalwe dat ek dink elke persoon, elke ma wat net 'n normale en aanhalingstekens kind het, moet hierdie boek lees, want dit gee perspektief op alle vlakke. En ons het, hierdie boek gee vir jou inligting van wat jy moet doen en wat jy kan doen, wat ek dink nie beskikbaar was nie. Jy weet nie met wie om te praat nie, gelukkig was Christine daar. As sy nie daar was nie, weet ek nie, maar ek glo, soos wat sy praat in die boek van 'n ma, die sesde sintuig. En baie keer gebeur dit wanneer daar 'n gestremdheid is in 'n huisgesin, dan kan die pa nie die emosionele krisis hanteer nie. Hy verdwyn. Hy ontvlug, want dit is sy manier om dit te hanteer. En dan moet jy alleen die pad stap. Ja. En dit is verskriklik moeilik, want jy weet nie waar jy nie, maar gelukkig is die Here daar, want die Here was elke keer daar vir my en Timothy. Hy het vooruit gegaan, hy het elke keer die regte mense oor ons pad gebring. Want nummer 1, word jy word met hierdie, dit is mis, wat is dit, Elizabeth Kubler Ross, wat gesê het, jy, as jy hoor jou, daar's iets fout met jou kind, of as jy hoor jou kind is doof, dan gaan jy weer al die fases van dat jy, maar jy aanvaar het nie, jy geloof het nie, nee, hy gaan weer hoor. En ek het al die pad gegloof dat die Here hom kan genees. Maar dan loop jy hierdie pad, hierdie geloofspad van dat jy gaan, hy gaan hoor, en dan is jy kwaad, en dan is jy hartseer, en ek dink, daai eerste 3 is alles in 1 gewees vir my. En dan, heel laaste, sê vir mens, maar nou moet jy iets doen. En ek dink, dit, die aanvaarding kom daarin. Jy begin goeders doen, jy begin, nou maar wat moet ek nou doen? Voet ek met nou hom na, hy moet gehoorapparaat te kry, en dan moet ons toets, en dis aaklig, as ek nou daaraan dink, is dit nog steeds vir my erg. Dat jy weer terug gaan sien toe. Ja. En ons wil jy nou nie traumatiseer dier jou te vraag daarover nie, maar as daar maas is, of ouers is, wat bekommerd is oor hulle kind, en moet leef met hierdie onsekerheid, wat se boodskap het jy vir hulle, en hoe het jy Ek kan my net sê,
dat by die Here is niks onmoontlik nie. My pad saam met die Here was net amazing. Hy lei vir jou, jy vra, jy kom by die antwoorde uit, daar's altyd hoop. En as ek nou al die stories van Christine gelees, ek het baie van die stories gelees, dan is dit maar net maas wat net goed begin doen het. En dan doen hulle nader aan die regte goed, hulle kom by die regte mense uit, en hulle loop dalk 'n klomp draaie, maar hulle leer lesse, en allemaal sê net, maar jy gaan nie lê nie, jy staan op en jy gaan aan, en dan, as jy net nie gaan lê nie, en jy vertrou die Here, dan kom jy by die antwoorde uit, want die Timothy vir my sê, toe hy by die skool was in Delta Park, en hy is kwaad, want die kinders spot om, en hy weet nie wat om te doen nie, en hy sê, maar hy wil nou nie meer lewe nie, want Jesus maak nie sy ore oop nie. Toe weet ek nie wat om vir hom te sê nie. Ja. Toe sê ek net van, wel Timmy, jy kan nou, jy mag kwaad wees, nummer 1, en nummer 2, kan jy gaan lê. Maar, jy kan vir al die kinders wat vir jou spot, en vir jou sê, jy is stupid en jy is anders, kan jy vir hulle sê, maar ek kan op my manier ook doen wat julle doen, net op my manier, maar ek kan ook op 'n spesiale manier 'n verskil maak, en dit sal vir iemand iets gaan beteken. Natuurlijk, ja. Sien hoe die hoop in Timothy se oë kom, en hy het opgestaan, en hy gaan lê nog steeds nie vandag nie, al kan hy nie verstaan beteken wat sê mense nie. En ons het bietjie daaroor gepraat vroeger, een van die dinge wat baie, ek dink, belangrik is vir ons allemaal om te onthou oor anderse kinders en anderse familielede. Soos ek sê, ek is nie seker, dat is iets soos normaal, nie? Ek dink, dit is net as dat... Ons is op een spectrum van normaal. En verskillende aspekte van ons. Maar wanneer mense wat navorsing doen, ons het al, van my span het al navorsing doen, om te kyk na, wanneer ouers en families wat leef met, ek hou nie van die woord gestremdheid nie, met andersheid. Kom, ons gebruik jou woord, Christine. Andersheid, mooi. En ons vra oor moeilikhede, so negatiewe aspekte daarvan, en positiewe aspekte daarvan. 9 uit die 10 keer gee ouers en families baie meer positiewe aspekte van leef met die uitdagings van andersheid, as wat hulle fokus op die negatiewe. So ek dink, en dis nie net om onsself soort van te kul nie, dit is werklik so, dat deur te leef op 'n ander plek van die normale spectrum waarvan Christine skryf in haar boek, vir 'n mens ander oë gee op die lewe. Daai oë versterk op so baie maniere. Dis amper om dis amper om die mooi en die gebrokenheid van die lewe raak te sien. Ja, it breaks that little light in. Ja, the brokenness and the beauty of life, en dan groei mens, want Timothy het net, hy daar's net so 'n spesiale ding omtrent hom, en ek dink baie ander kinders wat anders is, het dieselfde. Hulle het iets wat 'n normale kind dalk nie. In dieselfde met families. Ek dink dit gee vir mens positiewe uitsig op die lewe, 'n deernis, 'n ander manier van kyk. Maar Sonia, laat ons dan terugkom na die skrywer toe, sy dan verdien om vanavond selfs te word. Kan ek net iets hierby sit, wat ek dink Sonia dalk net bietjie op moet borduur, daar wat sy sê, ma gaan nie lê nie, ma maak 'n plan. In haar geval moes Sonia die plan maak, want daar was nie 'n skool vir Timmy gewees nie. Toe ons het besef, maar Timmy gaan, ons gaan hy die orale pad loop, Timmy gaan met skool toe gaan, hy met 'n plekkie kry. Toe is daar nie 'n Afrikaanse kleuterskoolkie wat hom kan hanteer in Johannesburg nie. En toe gaan sy skool toe en sy gaan smeekie hoof. En toe sê vir hy, maar daar's 'n ou snoepie, doen jy dit? En Sonia het toe saam met die ou klein kleuterklasie wat reeds bestaan het sy aangelas en het self het Timmy 'n juffrou gewees met 'n paar ander kinders. En daardie twee klassies is vandag 'n skool met omtrent 250 of 300 kinders. Hulle het die stene gelê. En deur die gebrek wat daar nie vir Timmy 'n skool was nie, was deel van die impetus wat op die pragtige groot parallel medium kleuterskool tot stand gebring het.
Wonderlijk, wonderlijk. En ons, weer eens, een perfecte voorbeeld van die inspiratie van een ouder als een volg van een levenservaring. Christine, ons praat oor jou boek, en jy praat baie oor die belangrikheid hoekom ons dinge moet vroeg optel, en ook dat die mense span moet by mekaar sit, en dat jy die span moet regmaak vir verskillende families, dis nie allemaal dieselfde mense vir dieselfde kind en dieselfde familie nie. As jy nou na die boek kyk, wat voel jy, as jy daardoor blaai, denk jy, plaas ek nou hier oor ook geskryf het. Wat sien jy as die soort van die gaps? Wat is die volgende? Ek sien baie gapings, maar weet jy die gaping wat so woeps oopgeval het, is een van die goed waar ek skryf wat een onderliggende probleem kan skep vir kinders, is die ure en ure wat hulle sit in babastoeltjies, karstoeltjies vastgemaak met een skermpie in hulle hand. Want ouers, bijvoorbeeld ons woon in Johannesburg, pendel baie tussen Johannesburg en Pretoria of Oostrand, Westrand, daai kinders het 3-4 ure per dag in die stoeltjie, en die Wêreldgesondheidsorganisasie sê, maximum 1 uur, dit is nie haalbaar nie, maar skielik kom daar een virus uit China, en hy trek een streep deur daai gependelry, en hierdie kinders bly by die huis, by hulle ouers. En iemand het my gevra, jene, wat is die impak van hierdie COVID op kinders ontwikkeling, en buiten vir die angstkomponent wat baie kinders bitter angstig maak, dis nou een story vir 'n ander dag, hierdie meeste kinders het taalontwikkeling en motoriese ontwikkeling verbeter, want hulle jol in die oggend, hulle word nie uitgejaag en in die kar geprop 7 rounds tussen in die karre en maanpa luister radio of hulle praat met mekaar en praat nie met die kinders nie, nou praat ons met mekaar. En ek het daai scenario nie sien kom op 'n 100 myl nie. Daai ding het gekom soos die dief van die nag. En ek dink hy het sy voordele, juist vir die taalontwikkeling en vir ouers bietjie te sê, oor die waarheen het ons gejaag al die tyd. Want een van die aspekte wat ek ook genoem het as 'n moontlikheid waar ook kinders meer in terapie is hierdie superbesige ouers, wat so ontsaglik onder druk is. En skielik vind jy uit, jy kan 'n hengseklomp goed by die huis doen, en met die kinders praat, en jylle kan speel, en daar is een alternatief tot hierdie hamster op die wiel. Die ander ding wat ek soos een gaping gesien het, is ook om vir ouers meer oor lees in die grondslagfase te gee in graad 1. Dis miskien een ander boek. Ons het nou die aanloop, wat kan jy doen om te voorkom dat jou kind een leesprobleem gaan hê? Maar daar is soveel kinders wat het wel het, wat ouers er werkelijk mee sukkel, en die ander ding is net hierdie angstigheid wat ek nie besef het, hoe sal het inskakel by baie van die kinders nie. En dan natuurlik jou spesialiteitsveld, die kinders op die spektrum, die autistiese kinders floreer in hierdie online milieu, en ek wil vir jou die vraag vra. Ek het al baie keer gedink, is autisme nie vorm van evolusie nie, een vorm van 'n superbrein wat net baie later al sy synapse vorms, maar dis hierdie kinders het gewoonlik sulke wonderlike vaardighede, al is dit splintervaardighede, maar unieke vaardighede, vooral in puberteit, wanneer hulle baie testosteroon kry, en baie nuwe myelien kan bou, is dit asof hulle opperhalf bykom, is dit nie, asof hulle, soos ouers my sê, hulle ontgroei dit nou, vind jy dit? Het jy al daai ding? Jong, hier sit jy in myne on the spot. Ja, net een kort opmerking, en ek hou ook die tyd op, want Leonie kan van ons moet ophou op een staat, en binne kort. Een kort opmerking is, die autisme spectrum is ongelooflik wyd. Dit gaan van jong mense soos Emil, wat geweldig vaardig en talentvol is, maar het is ook belangrik dat ons nie vergeet, dat daar wel ook kinders en volwassenes is, wat geweldig ingeperk is dier hulle autisme. So, die spectrum is so groot. En tydens COVID se inperking het ons half gesien 2 groepe. Deel van kinders met autisme wat, dis vir hulle wonderlik. Skielik is al die oorweldigende aktiwiteit en stimulasie en sensoriese goedes is nou baie meer verstaanbaar en onder hulle beheer. Maar ons het ook die ander helfte gesien wat hulle typiese program mis.
Routine is omvergegooid. Die routine wat omvergewerkt is, het hulle baie angstig gemaakt. So, ek denk weer eens, jy weet, ons is allemaal verschillend, ons reageer allemaal verschillend. Maar die een ding wat ik net wil sê, dan gaan ek vir jou, elkeen van jullie een laatste vraag vraag, is oor die kwestie van angst in die tijd van COVID. Allemaal, die meerderheid van die wereld, het die afgelopen 4 maanden besef hoe angstwekkend, hoe frustrerend, hoe dit een mens kan drijf tot razernij als gevolg van die onzekerheid van COVID. En dat is een hele sielkunde van onzekerheid, the psychology of uncertainty. En meeste mensen in hierdie wereld van ons het die afgelopen 4 maanden die sielkunde van onzekerheid beleef en gevoel hoe dit voelt. Julle, ons en mense wat leef met anderse kinders en familieledes, het dit nog altyd gedoen. Ja. Elke persoon met autisme, elke ouer van een kind wat hulle weet, iets is nie reg nie, leef met daai angstigheid en onzekerheid en die soeke na antwoord en die soeke na sekerheid. En so, al is daar niks anders wat ons leer nie, ons kan vir mense sê, daai gevoel wat jy die afgelopen 4 maanden gehad het, dit is hoe ek gevoel het vir die eerste 4 jaar, 6 jaar, 10 jaar, 20 jaar in my pad met my kind of my familielid. En ek denk, dis nogal, dit geef mense al vir viserale. Ek wens, ek kon dit vir my in die boek skryf. Ek kon dit as addendum skryf. Dit maak vir my soveel sin. Maar stem julle saam? Dit is my skrik, jy sien, kyk jy net hier jou gaaikie na die olifant in die kamer, en jou perspektief. En so, ja, dit is wat jy ook, jy is nou rustig, maar dit was geweldige onzeker tye, nie waar nie son, toe jylle moes besluit waar ons te mee gaan sit, hoe gaan sy skool op aan lyk? Exact. Dit is absoluut so, en ek dink, jy weet, hier jylle ding wat jy nou sê van COVID tyd, van waar leer mense sekuriteit? Daar is geen sekerheid nie, so waar leer jou sekerheid? Jou sekerheid leer maar net in een absoluut in hoop in die Here. En dit was nog altyd so, ek bedoel, dit was nog altyd so vir my in my loopbaan. My pad saam met Timothy, maar nou moet ek regtig besef waar leer my sekuriteit, want ek het geen inkomste nie. So wat nou? Ja. Maar dit is vir my fantasties dat jy dit sê, want dit help een bykie om te besef, maar gaan my net so aan, soos dat die mens altyd aangegaan het, en vertrou, en weet, daar gaan een antwoord kom, die rooie see sal oopmaak. En hy sal. En verskillende maniere vir verskillende mense. Ja. Christine, een laaste woord van jou. Petrus, ek voel met hierdie boek is amper soos, dit was soos 'n talentcompetitie en niemand wil verhoog toe gaan nie, en hier so stap ek sommer op en ek sê, ek begin sommer sing, maar daarvoor my sit Sonja in die voorste rij. So voel ek amper met hierdie boek. Daar is baie meer gekwalificeerde mense wat hierdie boek op 'n meer akademiese vlak kon aanpak, maar ons wil so graag, of dit was my begeerte, is om soos 'n gereedskapkissie te gee, wat 'n beginner juffrou, of 'n ouer juffrou, of 'n ma, of 'n ouma, kan hê om net so half bietjie tools te hê, om oop te maak en te kyk, wat moet ek sê, hoe kan ek help, ek geef my bietjie agtergrondsinligting, want oor die spanne, Rita Pearson het gesê, every child deserves a champion, iemand wat, een groot mens wat nooit gaan opbouw om te glo nie, en elkeen van die ouders waarmee ek dit doen gehad het, was Rita, wat gesê het, ek sal nie opbouw om te glo in my kind nie, ek sal in sy hoekie beklei tot my laaste druppel bloed, en vir my is dit die merk van 'n ouder wat regtig die toetslaag is, as hulle sê, gee nie om wat nie, ek is my kindse kampioen, en ek sal spannetjie vir my by mekaar maak, dat ons kan hande vat, en die beste doen wat ons kan doen vir die kind. En so kom daar wonderlijke goed in mense self uit, een mens word meer volwasse, een mens raak, mense skerpkante raak sag,
mens raak baie minder veroordelend. Ek dink mens raak 'n gawer, nicer mens. En Sonja, dink jy jy sou so nice mens gewees het as jy nou nie oor hierdie ervaring gehad het nie. Ons kry ons pakkie om te dra en daai pakkie maak van ons wie ons is. Ja, jy groei en jy leer. Op daai moet hy, almal moet hulle glase vat, almal by die huis moet hulle glase vat. En ons gaan drink op die kampioen ouers en families van kinders en familielede wat anders is. En ons celebreer die andersheid van almal. En Christine, ons drink 'n glasie op jou boek, ja. Want ek dink wat jy gedoen het, is in die, soos ons nou gepraat het, in die onsekerheid van die wêreld van leef met andersheid, het jy vir ons 'n stukkie sekerheid gebring. Ja. Waar ouers, onderwysers en almal van ons kan indip om 'n bietjie van 'n fondament en 'n bietjie rustigheid te kry, om te dink, wat kan ek volgende doen? So, op al die families en op Christine in die boek, gezondheid allemaal. Al die families. Sonja, baie dankie Petrus. Terwyl julle glasie drink, wil ek gaan net hier so op Facebook, wat julle nou nie kan sien nie, is hier so paar boodskappe en ek wil net, Christine, so een of twee vir jou lees. Anke Estron sê, almal moet hierdie boek lees, dit is lewensoriëntering en dit verbreed jou horisonne. En dan is hier ook een aanmerking van Daleen Schnettler, wat sê, alle juffrouens, lees asseblief hierdie boek. Dit is so insiggewend en dit werp lig op baie vrae. En ek dink dit sluit aan by wat jy vroeër gesê het, dat hierdie is 'n boek vir onderwysers, vir mamas, vir almal wat enigszins die remotely kans het dat jou kind anders is. Hierdie is die boek vir jou. Ek wil vir julle drie sê, baie, baie dankie dat julle vanaand saam met ons gekuier het. Ek het persoonlik baie geniet. Sonja, vir jou, ek dink jou lewe en jou werk en jou geloof is vir baie van ons 'n ongelooflike inspirasie. Baie dankie daarvoor. Dankie, Annie. En vir Christine, jy doen sulke goeie werk. Ek hoop dat dit nie die laaste keer is wat ons saam met jou gaan gesels nie. Baie, baie dankie vir jou en vir al die moeite wat jy altyd doen om ons kinders in hierdie land aan die lees te hou. Baie, baie dankie daarvoor. Dis net 'n groot voorreg. En laastens, Petrus de Vries, baie dankie vir jou. Dit was so lekker om saam met jou ook te ken, te kuier en jou kennis, dat jy jou kennis met ons gedeel het. Ek sê vir julle, onthou, die boek is beskikbaar by graffitiboeke.co.za en gaan koop asseblief hierdie boek, want ek dink dis iets wat julle nie mag misloop nie. Baie, baie dankie nogmaals namens Lapa Uitgewers en Graffiti. Baie dankie. Dankie, Leonie. Dankie. Hi.